Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 8 met die titel Lig uit die heiligdom. Ons geheteks is in Hebreërs 8:1 tot 2. Die hoofsaak nou van wat ons gesê het is dit Ons het so 'n hoëpriester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele, 'n bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het en nie mens nie. Kom ons bid saam. Dankie Hem ons o vader vir nog 'n lesstudie wat ons kan doen in u naam. Ek bid Here dat u dit op ons harte sal skryf en dat u met ons sal wees met hierdie les. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Dinsdag die 21ste Mei. Die oordeel het gekom. Kom ons vergelyk die volgende verse met mekaar. Daniël 7 vers 9 en 10 en Openbaring 14 vers 6 en 7. Daniël 7 vers 9 tot 10 lees soos volg. Ek het bly kyk totdat trone reg gesit is en 'n ouer van daagansit het. Sy kleed was wit soos sneeu. In die hare van sy hoof soos skoon wol. Sy troon was vier vlamme, die wiele daarvan 'n brandende vuur. 'n Stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. 1000 Duisend maal duisende het hom gedien en 10000 maal 10000e het voor hom gestaan. Die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. Dan Openbaring 14:6 tot 7. En ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê: "Vrees God en gee hom eerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. En aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het." Die tema van oordeel is sentraal in die Bybel. Prediker 12:14 sê: "Want God sal elke werk bring in die gerig, wat kom oor al die verborgde dinge, goed of sleg." In Matteus 12:36 het Jesus gewaarsku dat elke ydelle woord geoordeel sal word. Paulus het bygevoeg dat God die duisternis in die lig sal bring en die bedoelings van harte sal openbaar in 1 Korintiërs 4 vers 5 'n engel het aan Johannes gesê die uur van sy oordeel het gekom kom ons lees openbaring 22 vers 10 tot 12 en hy het vir my gesê moenie die woorde van die profeet profesie van hierdie boek verseël nie want die tyd is naby wie onreg doen laat hom nog meer onreg doen wie feil is laat hom nog feiler word en laat die regverdige nog regverdiger word en laat die heilige nog heiliger word en kyk ek kom gou en my loon is by my om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees Christus se koms vir beloning moet deur oordeel voorafgegaan word om te bepaal wie watter beloning verdien by Christus se terugkeer is daar geen tweede kans nie Elkeen het genoeg inligting om 'n finale besluit oor Christus te maak. L.N.G. White verduidelik dat wanneer die ondersoekingswerk voltooi is, sal die genade tyd eindig en die genade deur toe gaan. Dit simboliseer die einde van Christus se laaste bediening en die voltooiing van verlossing. Ons hoef nie die oordeel te vrees nie. In Christus het ons vergifnis. Is ons vry van skuld het ons krag om heilig te lewe en behoort die finale oorwinning aan ons. Kom ons bid saam. Dankie Here vir hierdie les wat ons kon leer. Dankie Here dat ons nie hoef te vrees vir die oordeel nie, maar dat ons gerus kan wees want U het ons verlos. Ek vra Here dat U ons sal help om ons lewe toe te wy aan U om alle sonde agter te los en U te volg. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.